Maar hierdie verhaal wys ons definitief dat God agter die skerms elke dag aan die werk is. Ons sien dat getrouheid 'n baie belangrike eienskap is. Ons sien dit by Rut, ons sien dit by Boas en ons sien hoe God voorsien. Dalk nie soos hulle dit verwag het nie. Ons sien ook hoe God mense gebruik om ander mense se lewens te verander. Ons sien hoe daar wette in plek gestel word sodat die armes en die weerloses versorg word. So God is in al daai goed betrokke. Al daai petisies, al daai fights, al daai agtergrondgoed om sisteme in plek te kry dat mense versorg word. Dis ook hoe God werk. Ons sien dat God hier hongersnood na oorvloed toe kan vat. En ons sien hier hoe God mense insluit, soos Rut. Dat Rut op die einde 'n verskriklike belangrike rol speel in die geslagsregister. Soms sien ons ook nie God se hand raak nie. En soms sit ons in die pyn, soos Naomi. Naomi het baie seer, maar Naomi kan ook terugkyk en sê, God was hier. Ek wonder, en dis net my laaste gedagte oor Rut. Ek wonder as ons nou vir Naomi kan vra. Jy het nou gesien wat gebeur het. Vertel jou storie weer. Ek wonder hoe sou haar storie dan geklink het. En ek wonder waar sou sy sê, maar dit is waar God betrokke was in die op en af in my lewe.